Broeder en suster, ons skriflesing kom vanmôre uit die woord van die Here dan uit Jakobus 1. Ons gaan lees vers 1 tot en met vers 18. Jakobus, 'n dienskneg van God en die Here Jesus Christus aan die 12 stamme wat in die verstrooiing is. Groete. Ag dit louter vreugde, my broeders, wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof lydsaamheid bewerk. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat dan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd. En dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweef word. Want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Maar laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid, en die ryke in sy geringheid. Want soos 'n blom van die gras sal hy vergaan, want die son gaan op met sy hitte, en laat die gras verdor, en sy blom val af, en die sierlikheid van sy gedaante vergaan. So sal die ryke ook in sy weë verwelk. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Laat niemand as hy in versoeking kom sê, ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek, as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Elke goeie gawe en elke volmaakte gawe daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van ommekeering is nie. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Ons lees net tot sover uit die Here se woord vanmôre. Ons is besig met ons reeks broeder en suster met die tema God laat groei. En ons het dus tot dusver gekyk na verskillende fases wat die Here in ons lewe gebruik om geloofsgroei te stimuleer. Want ek en jy kan nie op dieselfde geloofsvlak bly ons hele lewe deur nie. Dit is die wil van die Here dat ons sal groei, sal sterker word in die geloof en hom met ons lewens net nog meer sal verheerlik. En die Here gebruik verskillende fases in ons lewe om geloofsgroei te stimuleer. Nou, ons het na die eerste fase gekyk wat die roeping is. Elke kind van die Here en elke gelowige word geroep as kind van God, maar word ook geroep om 'n spesifieke taak en funksie in hierdie wêreld te verrig as deel van God se raadsplan en God se wil vir jou lewe. Ons het 'n roeping in ons lewe wat ons aan die Here moet offer. Dan die tweede fase waarna ons gekyk het, was die van toewyding. Jy as kind van God moet jou aan die Here toewy. Jy kan nie sê ek glo in die Here, maar daar is geen toewyding in jou lewe elke dag aan die Here nie. Toewyding is hoe ons verseker dat ons die Here se plan vir ons lewe navolg. Ons moet weet wat is ons roeping.
Ons moet weet wat is ons opdrag. En ons moet onsself aan die Here in hierdie roeping en opdrag gaan toewy. En ek moet gehoorsaam gaan lewe aan die Here se woord. Soms wil ons maar ons eie kop bevolg. Ek wil dinge doen soos wat ek het wil doen. En ons ag nie die Here se woord en sy opdragte nie. Ons moet ons lewens in lyn bring met wat God vir ons bedoel het en daarin moet ons ons toewy. Dan die derde fase waarna ons gekyk het, broeder en suster, is dat die Here soms vertragings toelaat in ons geloofsgroei. Dit het ons verlede Sondag na onder andere gekyk. Daar het ons na gekyk hoe die Here soms van ons, hy gee vir ons 'n rooi lig en hy gee vir ons 'n groen lig en hy gee vir ons 'n geel lig. Soms wil jy graag iets in jou lewe hê of jy wil in 'n spesifieke rigting gaan en die Here gee vir jou die rooi lig. Nee, stop net hier. Dis nie my wil vir jou lewe nie. En dan gaan deure toe. En dan moet ons dit so aanvaar in ons lewe. Soms kry ons die groen lig. Alles werk goed uit. Die Here maak die deure vir jou oop. Jy kan voortgaan met daai rigting. Maar soms gee die Here vir jou die geel lig waar hy sê: "Wag. Wag, dis nie nou die regte tyd nie. Die regte tyd sal aanbreek." En God se tyd is die regte tyd. Die probleem is ons as mense so ongeduldig, want ek wil dinge nou gedoen hê, dadelik gedoen hê. Maar soms sê die Here, wag. En in hierdie proses van vertragings, stimuleer die Here ook geloofsgroei, sodat ek en jy geduld in die Here kan leer. Nou vandag kyk ons na fase 4, En dit is wanneer dinge nie so maklik gaan in ons lewe nie. Nou ek en jy kan vanmôre 'n baie lang lys van dinge maak wat soms swaar in ons lewe is. Ons almal gaan deur moeilike tye, een of ander tyd in ons lewe. Wanneer ons allerhande uitdagings in die lewe moet trotseer. Ek het dalk groot finansiële probleme. Die oeste op die lande is nie wat ek verwag het dit gaan wees nie. Daar is skielike dood in die familie en ons hele familie word onderste bo gekeer. Daar word 'n groot siekte gediagnoseer in jou lewe en jou hele lewe verander. Kinders beland op die verkeerde pad en jy weet nie hoe jy hulle weer gaan terugbring by die Here nie. Soms gebeur beproewings, broeder en suster, in ons lewe om ons juis weer terug te bring by God. Waarom word ons so getoets? En waarom word ons beproef? En waar kom dit vandaan? Nou Jakobus wat ons vanmôre saam gelees het, gee vir ons baie waardevolle raad oor hierdie saak. Nou hierdie brief van Jakobus, broeder en suster, sal jy sien in vers 1 is geskryf aan die 12 stamme wat in die verstrooiing is. Wie was dit? Dit was Christene wat vanuit Israel gevlug het vir hulle geloof oor die hele Asië en Klein-Asië en oral in verskillende dorpe gemeentes gaan stig het, kerkies van Jesus Christus in klein groepe, in vreemde lande, in onderheidense mense, tussen heidense godsdienste en hulle is verstrooi oor die aarde heen. En Jakobus skryf hierdie brief van hulle aan hulle as 'n tipe omsendbrief. Hy is 'n baie praktiese skrywer. En ons sien hoe hy geloof en goeie werke bymekaar uitbring. En hoe hy mense aanmoedig om juis dit voluit na te leef tot eer van die Here in die kerk van Christus. En wanneer hierdie klein gemeentetjie hierdie brief ontvang het, het hulle dit oopgemaak, die boekrol deurgelees tydens die erediens en dan is dit weer verseël en aangestuur na die volgende gemeente. En so dit gesirkuleer as 'n omsendbrief. Nou, broeder en suster, Jakobus praat sommer hier in die begin van beproewings en versoekings. Hoekom? Hierdie mense aan wie hy hierdie brief geskryf het, gaan deur bitter moeilike omstandighede. Hulle word vervolg as gevolg van hulle geloof. Hulle gaan deur moeilike omstandighede wat hulle persoonlike finansies en oorlewing betref. Hulle is hier skielik in vreemde lande. Jy moet voorbegin.
Jy moet 'n besigheid begin, jy moet 'n werk kry. Jy vestig hier onder vreemde volk. Dit het baie uitdagings. Daar's baie versoekings van die kant van die heidendom en valse godsdienste wat op hulle inwerk. En daarom begin Jakobus hierdie brief dan so. Nou wat is die verskil tussen beproeving en versoeking? Want almal van ons gaan ook deur beproewings en versoekings een of ander tyd deur ons lewe. Nou in vandag se teks kom daar twee baie pertinente woorde hierna vore. En dit is beproewings en versoekings. En ons is goed bekend met beide hierdie woorde. Nou wanneer dit kom by hierdie begrippe, dan is daar 'n Engelse gesegde wat sê knowledge is power. So ons moet weet wat is beproewings en wat is versoekings, want as ek dit weet, dan kan ek vroegtydig gaan voorbereiding in my lewe tref wanneer hierdie dinge op my lewenspad begin kom. Nou kom ons kyk vir 'n oomblik, broeder en suster, na hierdie oorspronklike Griekse woorde wat hy hier gebruik in ons teks. Die woord in Grieks wat as versoeking vertaal word, is die woord peirasmon. Nou hierdie woord beteken om onderdruk te wees, amper soos 'n bees wat in 'n drukgang ingedruk word. Jy wil uit, maar jy kan nie. Jy's onderdruk. Dit is amper soos beeste wat op pad is na slagpale toe, wat in hierdie drukgang ingejaag word en ingeforseer word. Net so is versoeking 'n drukgang wat poog om mense in te druk in 'n rigting wat na die sonde toe lei. En dit moet ek en jy raak sien. Nou hier in vers 13 en 14 van ons teks leer ons die oorsprong van versoeking en waar die Here spesifiek staan teenoor versoeking. Hier staan in vers 13: laat niemand as hy in versoeking kom sê ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek nie en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Versoeking, broeder en suster, in jou lewe, as jy daarin toegee, is jou eie skuld. Jy het na die verkeerde stemme geluister. Jy het die verkeerde besluite geneem. Jy het die verkeerde dinge gedoen. Somtyds as versoeking oor jou pad kom, dan is mens somtyds verward en dit lyk aanloklik en dit lyk reg en ons begin dadelik in ons kop redenasies maak oor hoekom dit nie so sleg is nie en waarom ek dit maar kan gaan doen. Dis presies wat die duiwel wil hê. Daarom moet jy wakker wees. En hier sê Jakobus baie duidelik, die oorsprong van versoeking kan van die duiwel kom, maar aan die een kant is dit ook maar jy wat aan daardie versoeking toegee. Die Here is nie die een wat jou versoek nie en hy kan ook nie vanuit die kwaad jou versoek nie. Hier staan dit duidelik in ons teks. Versoekings is deel van ons almal se lewe. Daarom moet jy wakker wees. En as jy nie gaan groei in jou geloofslewe nie, gaan jy nie by 'n punt kom in jou lewe wat jy hierdie versoekings gaan identifiseer en raak sien en geestelik volwasse besluite kan neem oor hierdie versoekings nie. Die tweede belangrike ding wat ons raak sien in ons teks vanmôre wat Jakobus oor praat hier, is die van beproewings, want dit verskil van versoekings. Die Griekse woord hier is philipsis. Nou hierdie woord beteken een of ander manier van swaar kry. Het sy deur pyn in my lewe, deur siekte, deur pyn in my hart, dit wat iemand jou oor seer gemaak het, hartseer oor 'n geliefde wat nie meer daar is nie, fisiese ongemak wat jy verduur, of dat jy dalk vervolg word ter wille van jou geloof en jy moet vlug vir jou lewe. Dit is alles dinge wat ons onder hierdie woord van uit die Griekse oorspronklike teks kan deurgee. Nou, wat leer ons van die aard van beproewing? Hoe moet ons reageer op beproewing?
Paulus kom en hy skryf 'n wonderlike teks vir ons in 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 5. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferming en die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God vertroos word. Want soos die lyding van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Christus. 'n Ander vertaling vertaal dit so: God is die Vader van meelewing en die God wat in elke opsig bemoedig. In al ons swaar kry, bemoedig hy ons. En hy doen dit sodat ons ook in staat sal wees om mense in hulle swaar kry by te staan met dieselfde bemoediging waarmee God ons versterk. Broeder en suster, dis wonderlike woorde wat Paulus hier skryf. God is 'n God van meelewing. Hy weet hoe lyk jou hart. Hy ken jou swaar kry. Hy ken jou beproewing, jou pyn, jou lyding, jou bekommernisse. Ons almal gaan een of ander tyd daardeur. Hierdie teks wat Paulus skryf sê, God is 'n God van meelewing, wat in elke opsig vir ons bemoedig. In al ons swaar kry, bemoedig hy ons. Maar hoekom doen hy dit? Hy doen dit sodat ons ook in staat sal wees om mense in hulle swaar kry by te staan. Ons is hier vir mekaar. Ons moet mekaar bemoedig, vir mekaar versterk. Ons moet meelewing met mekaar hê. As daar iemand hier is wat swaar kry, dan moet ons vir daardie persoon ondersteun. Ons moet vir hom bid. Telefoon op, skakel hom, sê ek dink aan jou, ek bid vir jou. Gaan doen besoek by daardie persoon. Persoonlike kontak met mense wat swaar kry, so het ons mekaar nodig. Hy doen dit sodat ons ook in staat sal wees om mense in 'n swaar kry by te staan, sê Paulus, met dieselfde bemoediging waarmee God ons versterk. Doen ons dit altyd? Nee. Die wêreld is so besig, broeder en suster, en ons almal werk aan ons besige programme. Vanaand as jy by die huis kom, val jy op jou bed neer en jy's mors dood moeg. Ek het nie nog lus om ander mense in hulle swaar kry te gaan bemoedig nie. Ek self kan skaars kop bo water hou. Maar weet jy, ons moet eenvoudig daai besluit neem dat ek die wil van die Here moet nakom in my lewe, want ek wil geestelik groei. En as ek geestelik wil groei, dan moet ek ander mense gaan bemoedig soos wat God my bemoedig in my hartseer en pyn en elende. Ek en jy moet baie meer by mekaar se lewens betrokke wees. Dit is die kerk van Christus. Dit is hoe kinders van die Here moet wees. Wat doen jy om ander se nood te verlig? Wanneer ek swaar kry, dan moet ek na die Here toe roep in my gebed. Ek moet die Here vra om my by te staan. Hy's daar vir jou. Hy sal jou bemoedig. En alhoewel beproewing in ons lewe, broeder en suster, nie na sonde toe lei nie, kan ons deur 'n tyd van beproewing of swaar kry gaan ook as gevolg van die sonde wat ons gedoen het. Dink byvoorbeeld aan iemand wat daar by sy werk iets gaan steel wanneer iemand anders nie gaan kyk nie. En nou word hy uitgevang en hy verloor sy werk. Iewers was daar 'n versoeking om iets te vat wat nie aan jou behoort het nie. En nou het jy jou werk verloor. Dit het 'n verlies van inkomste tot gevolg. Jy kan dalk nie meer jou huis betaal nie, jy kan nie meer vir jou gesin sorg nie. En dit het die gevolg dat jy dalk jou motor verloor of jou huis verloor en nou gaan jy deur 'n tyd van beproewing. So het 'n versoeking oorgegaan in 'n beproewing omdat jy die verkeerde besluit geneem het. Daar in 1 Petrus 3 vers 17 staan: want dit is beter as die wil van God dit eis, dat jy ly wanneer jy goed doen, as wanneer jy kwaad doen.
Natuurlik kan jy ly as 'n Christen, maar dit moenie jou skuld wees omdat jy kwaad gedoen het nie. Daar is soms dinge wat oor jou lewe net spoel, waaroor jy geen beheer het nie, wat nie jou skuld is nie. Dit kom net. Natuurlik is dit 'n tyd van beproewing. Wat moet ek doen? Gryp die Here aan. Hy is jou anker. En dan verder moet jou medebroeders en susters in die geloof jou ondersteun en jou dra en jou help en vir jou bid. As ons deur 'n tyd van beproewing gaan omdat die Here dit so wil, dan is dit natuurlik beter as om deur lyding te gaan omdat ons sonde gepleeg het. Nou hoe behoort ons te reageer wanneer ons deur beproewing gaan? En hoe behoort ons te reageer wanneer ons ly omdat ons sonde gedoen het? Dit verskil dramaties. 1 Johannes 1 vers 8 tot 9, daar staan: As ek sê dat ek geen sonde het nie, dan mislei ek myself en die waarheid is nie in my nie. Maar as ek my sonde bely, God is getrou en regverdig om my die sonde te vergewe en my van alle ongeregtigheid te reinig. Al het jy 'n fout begaan, al het jy sonde gedoen en jy ly as gevolg daarvan, gaan bely dit voor die Here. Die Here het nie behaag in die dood van die sondaar nie, maar daarin dat ons ons sonde voor hom sal erken en sal bely en vergifnis daarvoor ontvang. En so bemoedig en versterk ons mekaar as kerk van Christus en kan ek en jy gaan lewe volgens God se wil. Nou hoe kan ons volhard onder beproewing? Ons moet verstaan, broeder en suster, dat die Here in ons werk om sy wil uit te voer. Terwyl Paulus in die tronk was, nie omdat hy iets verkeerd gedoen het nie, maar omdat hulle die evangelie wou stilmaak, en hy het gesê, ek gaan nie stil bly oor Jesus nie. Terwyl hy daar in die tronk was, was dit nie vir hom 'n saak van blydskap nie, maar tog skryf hy vir die gemeente van die Filippense, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Maar ons kan nou daarna kyk en sien, dat indien Paulus nooit in die tronk was nie, sou ons nooit die briewe gehad het van Efesiërs en Filippense en Kolossense en Filemon nie, want hy skryf dit vanuit die tronk. Die Here plaas hom in hierdie moeilike beproewing, maar kyk wat was die resultaat. En daarom moet ek en jy nie dink as ons deur beproewings gaan en deur moeilike tye, die Here stel nie meer in my belang nie. Hy het my weggegooi nie. Die Here is besig om in jou geloof te werk. Wanneer ons deur 'n tyd van beproewing gaan, dan moet ons altyd in gedagte hou dat ander gelowiges op verskeie maniere geseën word deur jou swaar kry. Dink bietjie mooi daaroor. Ander gelowiges word geseën deur jou swaar kry. Jakobus skryf dit so wonderlik hier in vers 12. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Die Here toets jou, broeder en suster. Slaag jy die toets of dop jy die toets? Wat doen jy wanneer versoekings oor jou pad kom? Wat doen jy as die beproewings daar is in jou lewe? Die Here toets jou. Watter 4 wenke gee Jakobus vir ons wanneer ons deur beproewing gaan? 4 wonderlike dinge uit ons teks. Hy sê in vers 2: Ag, dit louter vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekings val. Wees bly wanneer versoekings oor jou lewe kom. Hoekom? Want jy weet die Here is besig met jou. Jy weet die Here toets jou geloof. Hoe gaan jy reageer? Met blydskap en vreugde in die Here. Hanteer dit met vreugde. Dis die eerste belangrike ding wanneer ek en jy deur tye van beproewing gaan. Dan sê vers 3: Wees bly oor hierdie versoeking omdat jy weet dat die beproewing van jou geloof lydsaamheid of volharding in geloof bewerk. As jy getoets word, as jy beproef word en versoekings oor jou pad ervaar, dan is dit 'n manier hoe God in jou werk sodat jy kan volhard in die geloof. Hierdie volharding
stimuleer jou geloofsgroei. Wat moet ek en jy nog in versoekings en beproewings doen? Vers 5 sê, jylle moet bid. Bid vir wysheid. Want jy gaan nie altyd weet wat om te doen nie, en jy het nie altyd die antwoorde wanneer al hierdie goed oor jou lewe kom nie. Maar jy moet bid vir wysheid. Daar is 'n God wat luister na jou en hy wil hê jy moet op jou knie gaan en om hulp en krag vra by hom. En dan in die vierde plek sê vers 6 en 7, ons moet in die geloof bid sonder om te twyfel. Moenie twyfel wanneer hierdie goed oor jou kom nie. En eintlik is dit maar menslik. Wanneer al hierdie slegte dinge met my gebeur, is twyfel eintlik die eerste stap wat begin lostrek in my lewe. Dan dink ek, waar is die Here? Hoekom beskerm hy my nie? Hoekom is hy nie daar nie? En beklomp hoekom en waarom vra. Maar vertrou die Here dat die werk wat hy hier besig is in jou lewe, hy end uit sal voer sodat jy 'n lewe van oorwinning kan leef en dat jou geloof kan groei. Broeder en suster, vandag het ons drie belangrike gedagtes aangeraak in hierdie gedeelte. Wat is die verskil tussen versoeking en beproeving? Wat is die verskil tussen ons om swaar te kry oor die sonde wat ons gedoen het en swaar te kry oor sonde wat ons dalk gepleeg het? En hoe moet ons reageer op daardie swaar kry? En wanneer ons deur 'n tyd van beproeving gaan, dan voel dit natuurlik nie soos iets waaroor ons moet bly wees of kan bly wees nie. Maar tog weet ons dat die Here juis verlang dat ons in sulke tye in vreugde aan hom moet vashou. Dit is juis in die moeilike tye dat die Here ons geloof laat groei. En wanneer ek en jy in ons geloof verdiep. Nou wat wonderlik is, broeder en suster, Romeine 5 vers 3, dit sê Paulus onder andere, ons verheug ons ook in die swaar kry. Want ons weet, swaar kry kweek volharding. Onthou hierdie woorde, Romeine 5 vers 3, swaar kry kweek volharding, dit stimuleer geloofsgroei. En dan sê Paulus ook in Romeine 8 vers 28, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Hoe lyk dit daar in jou lewe? Wat is my houding wanneer ek deur 'n tyd van beproeving gaan? Is ek kwaad? Is ek teleurgesteld? Is ek hartseer? Wil ek die Here die skuld vir alles gee? Broeder en suster, iemand wat so reageer is nog baie onvolwasse in die geloof. Ons moet seker maak dat ons die woord van God reg verstaan en bestudeer. Nêrens in die Bybel word 'n teks vir jou gegee dat die dag as jy kind van God word, jy geen probleme meer sal hê of deur beproewings of versoekings sal gaan nie. Inteendeel, die dag toe jy kind van God geword het, het jy kom aanmeld vir kruisdra. Vir swaar kry, vir moeilike omstandighede, vir uitdagings, vir die Satan wat jou aanval. Ek en jy moet aan die Here vasgryp. En hierdie dinge maak ons sterker in die geloof, dit bou karakter, dit motiveer ons om te volhard en ons oog op die Here Jesus te hou. Hy wat die hoogste prys vir ons betaal het, sodat ek en jy gered kan word. Mag die Here hierdie boodskap van vandag gebruik om ook jou lewe aan te raak en dat sy Heilige Gees hierdie boodskap in jou hart sal inplant, dat jou geloof sal groei. Ons is daar vir mekaar, broeder en suster, jy hoef nie alleen deur hierdie krisisse te gaan nie. Praat met ons, sê dit vir jou medegelowiges. Kom ons bid vir mekaar, kom ons wees daar vir mekaar. Ons is meer lewend omdat God meer lewend met ons was. En kom ons wees kerk van Christus soos wat Jesus dit bedoel het om te wees. Mag die Here vir jou en jou lewe ook die wysheid en insig gee en die krag gee om hom te vasthou en geanker te wees in hom en om te kan weet jou hoop is in hom, jou koning, jou redder, jou verlosser. Ek gaan nie moedeloos word nie. My oog is op Jesus, die volleinder van my geloof. Amen. Kom ons bid saam.
Dierbare Here, dankie dat U vanmôre U woord vir ons op so 'n wonderlike, kosbare wyse kom oopbreek het. En deur die brief van Jakobus vir ons U hart kom bekend maak het. Dankie Here dat U ons help om met nuwe perspektief te kyk na al ons uitdagings in die lewe. Help ons om onderskeid te tref tussen dit wat reg en verkeerd is. Leer ons U wil. Ons is lief vir U Here en ons wil met oorgawe in U voetspore volg. En ons wil U dien met ons hele hart en verstand en met al ons kragte. En daar is baie keer versoekings wat oor ons pad kom. En selfs tye van beproewings wat swaar op ons harte druk. Hou ons staande. Laat ons geloof groei. Laat ons volhard tot die einde toe. Laat ons nie moedeloos word nie. Maar help ons om te lewe tot U eer. U is goed vir ons en U seën ons elke dag. Daarom wy ons ook vandag ons lewe aan U toe, o Here. Dankie vir hierdie gemeente. Dis 'n kerk van Christus wat U liefhet. Here, en ons is kinders van die Here wat graag vir Jesus wil navolg in ons lewe. Niemand van ons is volmaak nie. Almal maak foute. Almal doen sonde. Dit leer U woord vir ons. Maar Here, U gee vir ons 'n antwoord en 'n oplossing. Jesus Christus. Deur sy volkomme soenverdienste aan die kruis kan ons vrygespreek word en regverdig verklaar word en kan ons in 'n nuwe verhouding met U staan. Seën hierdie boodskap in ons harte vandag, Here. Stimuleer ons geloof dat dit kan groei en motiveer ons elke dag om gehoorsaam te kan wees aan U en aan U woord. Ons vra dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen. In die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.